Teelers, kan jy dit verwag. Land Champs 2026 is vol aan die gang. Kry vir jou kaartjies, daar's nog kaartjies by die hek beskikbaar. Die spitte maak so om en by 2 uur, 3 uur oop. So daar's nog tyd. Kom hier uit. Ons praat met Harry. Ons gaan by hom hoor hoekom het hy ingeskryf vir Lamb Champs, asook wat bring hy hierdie jaar vir Lamb Champs? Harry, hoe gaan dit? Nee, geen klagtes nie, Billy. Ah, ek's bly om dit te hoor. Harry, sê vir my bietjie, wat het jy vandag hierso ingeskryf vir Lamb Champs 2026? Ek het 'n suiwer Ile Frans lam ingesit. Ja? So ons hoop dit gaan goed gaan, maar ek glo dit sal goed gaan. Nou sê my Harry, hoe het jou voorbereiding gelyk vir Ile de France? Wat het jy spesifiek met daai oetjie van jou gedoen? Is 'n ramlammetjie. Ek het Ramlammetjie, sorry. Ja. Hy is maar op die veld gewees en hy het net bietjie kos gekry in die oggend en die aand, want ek wil nie 'n te vet dier op die spit sit nie. Ja. So ons hoop vir die beste. So jy wil daai vleiskwaliteit, vleissuiwerheid wil jy eerder uitbring as wat jy die marbelering te veel oordoen het. Ja, ek wil nie te vet nie, want die vet is lekker, maar by meeste mense hou van 'n gemiddelde vetjie. Nou, Harry, sê vir my bietjie, wat beteken Lamb Champs vir jou as 'n lamteeler? Jy weet, Lamb Champs, ons gee vir die gee weer terug vir al die boere wat sukkel en goed. En ek dink die geleentheid wat hulle vir ons gee om ook ons bietjie, daai bietjie wat ons teruggee, dit is fantasties van hierdie geleentheid. En Nou, dit is Harry- hoekom ons dit doen, en dit gaan nie vir ons om die kompetisie nie. Dit vir ons is nie 'n kompetisie nie, dit gaan oor gee. Ja, daai bietjie teruggee aan die gemeenskap om regtig waar vir die publiek te wys wat dit vat om topkwaliteit lam te teel en te voorsien vir hulle op hulle borde. Dis hoekom Lamb Champs eintlik daarso is. Ja. Nee, en die ding is, dan ontmoet hulle ook die boer. Hulle weet wie se vleis hulle koop. Hulle weet dit is nie vol groeistimulante of enigiets nie. Ja, dit kom van die direk boer van die se plaas plaas af, is 100%. Nou, Harry, my laaste vraag aan jou is: hoekom moet boere inskryf by Lamb Champs? Ag, ek dink die kuier hier so almal saam leer al die ander boere ken en net om deel te wees van saai wat 'n geespan is en die gees wat hier so is. Dis eintlik so 'n lekker atmosfeer wat hulle vir ons skep. My laaste vraag aan jou is: waar kan ons weer jou sien by Lamb Champs? Is jy Pretoria gebonde? Gaan jy dalk weer later die jaar deelneem? Wat beplan jy vir die Lamb Champs vir 2026? Kyk, ons doen nou al wat 4 of 5 jaar doen ons Pretoria. Maar nou het dit so uitgebrei. Ons oostelike klub het besluit ons gaan by die ander ook begin deelneem, Bloemfontein, Parys en daai plekke wat nie te ver is nie. Ons gaan nou nie Kaap toe ry met 'n lam nie, ja. Daar sê Harry, ek gaan jou nie besig hou nie. Die feestelikheid begin. Die spitte maak amper oop. Ek hoor die teelers kan gaan kyk hoe hulle lammetjies daarso draai en draai en draai. Als van die beste. Ek hoop jy staan daar voor op die stage. Ons hou duim vas. Daar sê, dankie Harry. Dankie jou. Daar sê, dit was Harry hier al die pad van Lamb Champs af. Hy het vir ons gesê hoekom hy deelneem en dis werklik waar, soos hy gesê het, 'n inisiatief om vir die mense te wys hoekom die teelers doen wat die teelers doen. So as jy belangstel om deel te word van hierdie wonderlike inisiatief, raak betrokke, kry jou lamvleis gespesiaal gemerk by Pick n Pay as Lamb Champs lam. Jy doen dit vir 'n goeie doel. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete. Dankie, Millie.